voel jy dat daar 'n bietjie meer vliee is? En muskiete en so aan, en daar in die Johannesburg omgewing, selfs hier in Pretoria, moet ek vir jou sê, het vir my begin voel, waar kom alles vandaan? Nee, Pieter, dit voel nie so nie. Dit is so. Dit is so. They are the bane of my existence. Want net soos wat jy een klap, dan is daar twee wat nog bykom. En dan is daar nog, en dan is daar, it just feels like it's a plague this year. Kyk, my vroukie lyk soos 'n karatiekie dame, sy het sommer 2 vleerplakke, en hulle almal moet net vrek, manne ja. Jy is nie alleen nie, inwoners en sake-eienaars reg oor die stad kla oor swermsvliee in huise, restaurante en openbare ruimtes. En kenners sê die oorsaak is 'n kombinasie van warm, nat weer en swak afvalbestuur. Volgens Dr. Nina Perry, 'n spesialis in vlee en afvalbiokonversie, sien Johannesburg veral 'n toename in 2 spesies, die huisvlieg en die groen bottelvlieg. Albei floreer natuurlik in warm, vogtige en vuil omgewings. Vlee broei waar daar kos wat oop is, jy weet, hulle doen daar waar die dreine oop is, Ja. Dieremis, swak bestuurde vullis is, en dis maar alles waar hulle nou broei. En in warm toestande kan dit so min as 3 tot 4 dae neem vir 'n vliegeier om in 'n nuwe vlieg te verander. So vinnig, né? Net 'n halwe teelepel organiese afval. Hoe warmer dit is, hoe vinniger vermeerder hulle, en dis hoekom somer die piekseisoen is, met Maart gewoonlik die ergste maand. Alhoewel vlee bakteria kan oordra, sê Perry, hulle is meer irriterend as gevaarlik. I agree. Tog bly dit 'n groot probleem veral waar kos voorberei en bedien word. Op staatsvlak sê kenners beter vullisverwydering, die toemaak van oopdreine en die herstel van rioolhekke kan 'n groot verskil maak. Wonder wat se hek gaan ek kry by daai lek. By die huis help dit om oorskietkos in ligdigte sakkies te verseël, kombuise skoon te hou, skottelgoed vinnig te was en troeteldierafval daagliks te verwyder. Hoor jy, dit is 'n absolute pandemie, en dit is met water, warmte en vuil goed.